Mama, mag jij een video maken? Giet hem. Ga ik, kom mama hier. Die grafiese video het mense wêreldwyd geskok. Daarin word die bedreigde Kaapse pelsroepwelpie met 'n mes gesteek, teen 'n boot geslaan en geklap. Aubrey Bester het dit 'n jaar gelede op sosiale media gedeel en sê sy lewe het daarna hel geword. Toe ons die saak aangemeld het en hy het nou begin bekend raak, toe het hulle my honde vergiftig. Een hond is vermoor, haar hart is uitgesny. Ek kon nie werk kry in die dorp of in die distrik nie. So ek het my huis verloor, ek moes trek uit die dorp uit, ek het ander werk toe gekry en vooral op so klein gemeenskapie soos die word jy een kant toe geskuif as jy begin praat oor goed wat in die dorp gebeur. Die Weskus Dierebeskermingsvereniging het 'n klag van dieremishandeling ingedien, maar die ernstiger aanklag was die oortreding van die wet op beskermde spesies. Daarvolgens kon die twee jong vissermanne boetes van 5 miljoen rand en of 5 jaar tronkstraf opgelê word. Marius Tredoe is daaraan skuldig bevind dat hy 'n ropwelpie wreed aangerand het. Die 20-jarige het agter getuig dat die voorval in 2015 plaasgevind het toe hy minderjarig was. Volgens sy regsverteenwoordiger was dit onder meer drank wat tot sy optrede gelei het. Tredoe het vanmiddag 'n bekentenis afgelê waarin hy skuld erken het. Van der Jeffer kon nie in die video geïdentifiseer word nie. What we're hoping is that the magistrate is going to go and look at the video now before sentencing. So I hope that when he does see that video, he'll give us the maximum sentence. Hy moes op die hoofaanklagte aangevat gewees het en nie op die mindere klagte nie, want hy kom nou weg met 'n basiese tik op die hand en sy moet dit nie weer doen nie. 'N vriend van my het my gewys op die video dat jy kan sien wanneer die video gemaak is. En die video was die 7de Januarie van 2018 gemaak. Tredoe word ook van ander marine oortredings aangekla en sy boot is geskut. Die landros moet nog self na die grievideo kyk. Vonnisoplegging is na Augustus uitgestel. Nadine Tron, Enies, Veldrif.